Goeienaand geliefdes, baie dankie vir die geleentheid om weer eens die Sabbatsure saam met julle in te gaan en mag die Here hierdie paar oomblikke wat ons saam gaan spandeer seën. Kom ons sluit ons oë vir 'n gebed. Ons Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om die Sabbat saam, maar ook saam met U te kan ingaan. Ons vra dat U dit wat ons gaan lees nou sal seën, dat U ons harte en ons verstand ontvanklik sal maak vir U woord. En dat het ons levens sal verander, nie net blote gedagtes sal wees nie, maar werkelijk sal oorgaan na een praktiese christenskap. Dis my gebed in Jesus' naam. Amen. Ek is seker dat elke een van ons sal erken en saamstem, dat ons wil graag hê ons gebede moet verhoor word. Ons wil graag hê dat God vir ons gereeld moet ja sê. Ja, in ons gebede vra ons dat U wil geskied. Maar toch wil ons graag hê dat God vir ons moet deurkom. Wanneer ons vir hom vra om in te tree as siekte daar is, as finansies nie uitwerk nie, as ons besigheid in die probleme is, as ons verhoudings lyk of het wankel, en so voorts, soveel ander gebedsversoeke wat ons na God toe bring. En soms doen God, soms kom hy deur vir ons en hy sê ja, en ander kere, dan lyk het of God nie deurkom vir ons nie. Maar weet jy dat daar een gebedsversoek is, waarvoor God nooit ja sal sê nie? Jy sien, party gebedsversoeke sê hy somtijds ja, somtijds nee, en ons verstaan nie altyd hoekom hy party keer ja en party keer nee sê nie, maar daar is een gebedsversoek waarvoor God altyd nee sal sê. En in die Bybel vind ons 'n voorbeeld van daardie gebedsversoek. Dit vind in 'n verhaal plaas. 'N verhaal waar Jesus eers positief reageer op 'n paar ander versoeke, en wanneer hy by hierdie versoek kom, sê Jesus nee. Die verhaal tel ons op in Markus 5 vers 1 tot 17. Ek gaan dit vir ons lees, en ek lees uit die 2020 vertaling, maar volg asseblief in watse vertaling van die Bybel jy ook al by jou het. Hulle het aan die oorkant van die see aangekom, in die gebied van die Garaseeners. En toe hy uit die boot klim met 'n man met 'n onrein gees, hom skielik uit die rotsgrafte tegemoet gegaan. Hierdie man se blyplek was tussen die rotsgrafte, en niemand kon hom meer vasbind nie, selfs nie eers met kettings nie. Hy was trouwens al dikwels met voetboeie en kettings vasgebind, maar hy het die kettings losgeruk en die voetboeie stikkend gebreek. Niemand kon hom beheer nie. Heeltyd, bedags en snags, het hy tussen die grafte en op die berge gestaan, al skreeuende en homself met klippe geslaan. Toe hy Jesus van ver af sien, het hy na hom toe gehardloop en voor hom neergeval. Hy het skreeuend met 'n klank met 'n harde stem gesê, "Los my uit, Jesus, Seun van die Allerhoogste God, ek besweer u by God, moet my nie pynig nie." Waar hy vir hom gesê het, onrein gees, gaan uit hom uit. Hy vra toe vir hom, wat is jou naam? Hy antwoord hom, my naam is Legioen, want ons is baie. Hy het hom ernstig gesmeek om hulle nie uit die gebied uit weg te stuur nie, en daar het 'n groot trop varke teen die berghang gewei. Hulle het hom gesmeek en gesê, stuur ons na die varke, dat ons in hulle kan invaar. En hy het hulle dit toegelaat. En die onrein geeste het uitgegaan en in die varke ingevaar. Die trop was ongeveer 2000 en het toe op loop gesit teen die helling, die see in en het in die see versuip. Hulle wagters het op die vlug geslaan en dit in die dorp en op die platteland gaan vertel en die mense het gaan kyk wat gebeur het. En hulle kom toe by Jesus en sien die besetene daar sit, die een wat die legioen in hom gehad het, met klere aan en by sy volle verstand, en hulle het bang geword. En diegene wat het gesien het, het vir hulle vertel wat met die besetene en met die varke gebeur het. En hulle het hom toe gesmeek dat hy van hulle af moet weggaan. En hy het in die boot geklim. Wat 'n verhaal. Jy sien, eintlik is dit nie waar die verhaal begin nie. Voordat Jesus hierdie besetene, hierdie man van Gadara raak loop, gebeur iets net die aand voor dit. Jesus en die disippels is
op een bootjie op pad naar die oorkant van die meer toe. En misschien het Jezus in sy gedagtes een ontmoeting gehad, een afspraak gehad met hierdie besete man. Maar daar op die see steek een geweldige storm op. Ons ken die verhaal, Jezus slaap rustig, die disciples spook en spartel om van hierdie bootjie deur hierdie storm water te kry, en uiteindelik roep hulle uit, Jezus help ons. En daar word die eerste gebed in hierdie verhaal verhoor. Toe hulle uitroep na Jezus help ons, het Jezus opgestaan en die storm stilgemaak. Wat een ongelooflike ervaring moes het nie vir hierdie groepie mans gewees het, dat een storm op so'n manier tot stil te kom nie. Het is geen wonder dat hulle vra, wat vir een mens is hy, dat selfs die wind en die water vir hom luister nie. Hierdie selfde groepie mans kom waarschijnlijk net na dagbreek aan die ander kant van die meer aan. Daar by Gadara, of soos die vertaling wat ek lees, die Geraseners. En wat begroet hulle daar? Een verskriklike, vreesaanjaande gezicht van een duivelbesetene. En ek sien in my geestesoog hoe hierdie man met skuim wat uit sy mond uitkom en kettings wat los hang teen sy lyf, kaal en al skreeuwende na hulle toe aangehardloop kom. En het is geen wonder dat Ellen White vir ons in die boek Koning van die Eeuwe vertel dat die disciples heeltemal die pad gevat het nie. Hulle hardloop terug na die boot toe. Hulle is vreesbevange vir hierdie verskriklike gesig van 'n mens wat op hulle afstorm. Selfs na die stilmaak van die storm is hulle nog steeds bang. En ek kan nogal by myself dink dat die een wat die stadigste hardloop tussen hierdie groepie mans omkyk om te kyk waar is Jesus. En waar sien hulle Jesus staan? Stil, selfversekerd. Staan en gesels hy met hierdie duivelbesetene. En die duivels wat binnen in hierdie man is, bring die tweede versoek na Jesus toe. Stuur ons asseblief in die varke in. En hier is die tweede versoek waar Jesus toegee, waar Jesus aan die versoek voldoen, waar hy die storm stilgemaak het vir die disciples, waar hy geantwoord het toe hulle vra, kom hierdie duivelbesetenis, of duivels althans, in hierdie besetene, en vra, stuur ons in die varke in, en Jesus gee weer eens toe aan hulle versoek. Die varke, lees ons in die verhaal, storm oor die bergkraans en verdrink in die see, en natuurlik bereik die nuus van hierdie situasie die ore van die eienaars van hierdie varke. En hulle storm uit daar na die veld toe, waar Jesus met hierdie besetene wat hulle eens so bang voor was, sit in gesels. Jy sien, hulle is nie besorgd oor die besetene nie, hulle is nie bly oor sy bevryding nie, hulle is besorgd daaroor dat Jesus hulle geld kos, dat Jesus hulle diere so pas uitgewis het. En ontsteld vra hulle aan hom die derde versoek, gaan eerder weg van ons af. Ons wil jou nie hierheen nie, ons wil nie jou reddingskrag in ons midde ervaar nie, gaan eerder weg van ons af. Selfs daar die gebedsversoek, is Jesus bereid om aan toe te gee. Jy sien, Jesus gee aan elke mens die vryheid van keuse. Maar Jesus het 'n groter plan. Jesus het 'n groter plan as net om weg te stap van hulle af en hulle heeltemal alleen te los. Want jy sien hier, in die volgende twee verse kom dan die een gebedsversoek wat God nooit voor ja sal sê nie. In Markus 5 vers 18 en 19 lees ons dan verder. Toe hy in die boot klim, het die een wat deur demone besete was, hom gesmeek om by hom te kon bly. En hy het hom nie toegelaat nie. Hy het vir hom gesê, ga na jou huis, na jou mense, vertel hulle alles wat die Here vir jou gedoen het, en dat hy medelee aan jou betoon het. Vers 20, hierdie man het weggegaan en begin om alles wat Jesus vir hom gedoen het, in die hele Decapolis bekend te maak, en allemaal was verbaas daaroor. Jy sien, hierdie man wil graag saam met Jesus gaan, een mens kan hom nie kwalik neem nie, na wat hy so pas beleef het, die bevryding wat hy ervaar het, die verlossing, wil hy nooit weer een oomblik sonder Jesus wees nie. Na wat Jesus vir hom nou gedoen het,
wil hy altyd by hom wees. Soveel ander het al geprobeer om hom te help of om hom te probeer vasbind met kettings en touwe en met geweld. Maar Jesus het met 'n sagte selfversekerheid hom kom bevry van dit wat hom so gevange gehou. En hy sien geen ander uitweg uit, as om net te sorg, dat hy die hele tyd by Jesus kan wees nie. Hy wil nie een oomblik sonder sy Here wees nie. Hy wil by Jesus wees. Hy het dit nodig. Dis toch vir hom duidelik, dat sy dorpsgenote nou net hulle keuse gemaak het teen Jesus. En in sy gedagtes denk hy, wel, kom ons los hulle. Kom ons los hulle hierachter. Laat hulle maar gaan. Laat hulle hulle eie pad loop. Ek wil by Jesus wees en te duivel met die res. Laat hulle maar die duivel kry, soos hy dit so lang moes ervaar het. Hy wil net by Jesus wees en dis al. En is met die grootste skok wat Jesus sy antwoord gee. Nee. Nee, jy kan nie saam met my gaan nie. Nee, jy kan nie. Want jy sien al is ek bereid om hierdie dorpenaars van Genesaret se versoek te eerbiedig. Al is ek bereid om weg te gaan as hulle my wegjag, is ek nie werklik bereid om hulle te los nie. Jy moet agterbly. Jy moet my ambassadeur wees. Jy moet steeds hier bly om my hande en my voete in hierdie dorp te wees wat my verwerp het. Jy het 'n werk om hier te doen. Gaan vertel vir hulle wat ek vir jou gedoen het. Ons lees dat hierdie man het nie net vir sy huismense vertel nie. Hy het in die hele gebied van die Decapolis, 10 stede, het hy gaan vertel wat Jesus alles vir hom gedoen het. Die een gebed wat God altyd voor nee sal sê, is die een gebed wat hierdie man van Jesus gevra het. Dit is die gebed wat sê, Here, ek is net besorg oor myself en u. Ander om my maak nie saak nie. En God se antwoord is altyd nee. En sien, God sê, dit gaan nie net oor my en oor hom nie. Dit gaan oor hierdie wêreld. God sê, jy het 'n werk om te doen. Jy wat die besetene van Genesaret is, jy het 'n werk om te gaan doen. Dit is 'n groter verhaal wat hier uitspeel as net jou bevryding en jy wat saam met my wil bly. Jy moet gaan vertel tussen jou mense. Jou mense wat my verwerp het van wat ek vir jou gedoen het. Baie maal het ons ook daardie versoek. Daar is selfe versoek as wat hierdie man gehad. Ons positioneer ons hele geloofslewe op so 'n manier, dat dit net oor my en my God gaan. Sending is vir ons minder belangrik. Sending is soms vir ons glad nie belangrik nie. Ons missiestelling wat Jesus in Matteus 28 maak, gaan dan heen en maak disippels, word eintlik so half op die agtergrond gebeere. Ons fokus ons hele godsdienstbelewenis net in die eie ek. Hoe ek voel met my God, hoe gemaklik ek in my verhouding met God is, en ons neem ons godsdienstige besluite soos waar ons gaan bly, en hoe ons die kerk gaan bestuur, en met wie ons gaan meng, slegs gebaseer op ons eie individualistiese godsdienstbelewenis. Ek en my God. Maar Jesus sê altyd nee vir dit. Hy wil nie lakse, passiewe volgelinge hê wat net vir die doel van hulle eie geestelike gemak agter hom aanstrompel nie. Jesus wil werkers hê. Jesus wil evangeliste en getuies hê en disippels hê wat disippels maak. En hy gaan altyd nee sê vir 'n selfsugtige, individualistiese godsdienst. Hy gaan altyd nee sê vir 'n gemaklike godsdienst. Hy gaan altyd nee sê vir 'n groepie mense wat net daar is vir hulle self. Want sy antwoord bly nog steeds: gaan en vertel. Gaan en vertel wat ek vir jou gedoen het. Die vraag is, wat gaan ons doen? Wat gaan jy en ek doen? Hierdie eens besetene het die boodskap van die verlosser Jesus gevat en daarmee gehardloop in die wêreld. Hy kon nie stil bly oor dit wat Jesus in sy lewe vermag en verrig het nie.
Later, een paar verse verder in Markus 6, lees ons dat Jezus, nadat hij weer weggegaan het, op een latere stadium weer terugkom naar hierdie selfde gebied toe. En ons lees dat allemaal het dadelijk geweet dat dit Jezus is. En toe het hulle siekes gebring, toe het hulle na Jezus toe gestroom om deel te hê van sy bediening. En ek kan nie anders as om te denken dat hulle om een swaai eintlik gebring is door hierdie man, hierdie een man, sy getuienis nie. Die vraag is, wat gaan ons doen? Wat gaan jij en ek doen? Gaan ons een gemakkelijke, dooie, individualistische godsdienst hee, waar het net ek in my persoonlijke tijd met Jezus is wat saak maak? Waar het net ek in my gemakkelijke kerk is wat saak maak? Of gaan ons ook een reactie hee op die goedheid van God in ons leven? Gaan ons ook een reactie hee wat optree op die mandaat wat Jezus in hierdie verhaal vir jou en my gee? Gaan en vertel wat God vir jou gedoen het. En jy en ek het elkeen een unieke persoonlijke getuienis. Een getuienis wat niemand anders het nie. Wat net jy het, want jy het een unieke ervaring met God gehad. En misschien het een iemand jou unieke getuienis nodig. Ons allemaal hoef nie groot predikers, groot evangeliste te wees nie, maar elke een van ons het invloed op iemand. Iemand met wie ons Godse liefde, Godse verhaal kan deel. Iemand met wie ons die goeie nuus kan deel, dat Jezus binnenkort weerkom. Mag ons nie die vraag aan Jezus bring, ek wil net by u alleen wees nie. Mag ons sê, ek wil 'n getuie wees vir u. Ek wil reageer op u goedheid. Ek wil die wereld vertel van een goeie, liefdevolle God, wat mij bij hom belê. Kom ons bid saam. Hemelvader, dit is mijn gebed, dat ons niet wil, of zal of kan verval, in een individualistische, zelfgecentreerde godsdienst nie. Dat ons als een kerk, ons wat vanavond inskakel op hierdie Sabbat opening, nie net sal dink aan ons eie gemak, ons eie geluk, ons eie selfgecentreerde geestelikheid nie, maar dat ons sal vra, Here, waar moet ek vir u werk? Dat ons die handskoene sal aantrek en sal werk vir Jesus. Help ons om 'n getuie te wees van u goedheid en wat u in ons lewe gedoen het. Bereik asseblief u kinders met ons getuienis. Seën ons in hierdie Sabbatsure. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.